Goeiedag en baie welkom hier so by ons oordeenkings waar ons bietjie kyk na Spreuke en al die wysheid wat ons uit dit uit kan vat. Ons trek vandag weer eens nog steeds by hoofstuk 10 en hoor gou wat sê hy in vers 11. Die woorde van die regverdige is soos 'n fontein van lewe. Die woorde van goddeloses steek geweld weg. Nou daar's iets wat so waar is en dit is dat 'n mens se woorde dra baie krag. Of jy dit nou besef of nie, maar dit wat jy sê, dra baie krag in die mense om jou se lewens. Of het nou is in jou huweliksmaat se lewe, of het nou is in jou ouers se lewe, jou kinders, jou kollegas, of selfs net 'n vreemdeling wie jy ontmoet. Dit wat jy sê, waaroor jy praat en dit wat letterlik uit jou mond uitkom, kan baie kragtig wees. Die groot vraag vandag is, is dit wat jy sê, lewend, positief, mooi? Laat jy toe dat God deur jou praat? In hierdie skrif kom leer iets van wanneer jy in verhouding leef met God en wanneer jy toelaat dat God deur jou praat. Ag mense, dit gaan lewe veroorsaak. Mense gaan positief moe. As mense in gesprek met jou is, gaan daar net iets van, jy's daar's iets anders binne hierdie mens, gaan dit uitkom. Maar die vraag is, laat ons dit toe. Want die teenoorgestelde is ook waar. As ons nie in verhouding met God leef nie, en ons praat permanent negatief en af en beledig mense, is daai effek ook waar dat ons net verwoesting gaan veroorsaak en dat ons mense gaan afbreek. En ek glo nie, dis enige iemand se wens nie. Kom ons maak seker dat dit wat uit ons monde uitkom, God se wil is. Kom ons maak seker dat dit wat ons praat is lewendig en bou mense op en is vol van liefde. So daar waar jy is, hoe gaan dit met jou woordeskat? Hoe gaan dit met dit wat jy sê? Is dit volgens God se wil? Is dit in wysheid? Of praat jy maar net, want praat is praat. Kom ons kom op 'n plek waar ons as volgelinge regtig waar liefde en lewe gesels oral waar ons gaan. Kom ons bid hierdie ook nou saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet dat Here self so eenvoudig soos woorde kragtig kan wees. En Vader, ek bid vir elke mens, Here, dat ons regtig waar ons woorde skat en dit wat ons sê, Here, regtig waar sal bring na U toe, dat dit gehoorsaam sal wees aan dit wat U wil hê ons moet sê. Here, want ons besef dat wanneer ons U volg en toelaat dat U deur ons praat, dit kan lewe bring in ander mense se lewens. Maar Here, ons weet die teenoorgestelde is ook waar, maar Here, ons wil nie mense afbreek met ons woorde nie. Here, ons wil mense opbou. Daarom is hierdie ons gebed vandag. Here, help ons met dit, ons kan vorentoe gaan en lewe kan spreek. Ons bid dit net in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het hier vandag, tot ons jou weer sien, lekker dag, goed gaan.